Goeiemôre. Dit is vandag die 29ste Mei 2024 en ek groet julle almal hartlik hier vanaf die walle van die Groot Rivier. Ja, 29 Mei, stemdag vir die jaar 2024. En ons weet dat daar baie mense vandag gaan stem, party miskien nie. Die feit is van die saak is dat 'n mens tog maar jou bydrae behoort te maak in die vorm van 'n kruisie, al is dit dan net om die oorheersing van byvoorbeeld die ANC teen te staan in die proses. Dis natuurlik 'n tyd van potensiële geweld en vir alle insidente is ons oproepsentrum oop. Die rampbestuursentrum waarin mense kan inskakel en vir ons van insidente vertel, en radio roepsein sal dan al die insidente deegans lewendig uitsaai en almal op hoogte hou van hoe die verkiesing deur die land vorder en waar die gevalle van intimidasie en so meer dalk voorkom of mag voorkom. Op die 27ste, dis 2 dae terug, die World Health Organization, the World Health Organization, die Wêreldgesondheidsorganisasie, wat maar aan die onverkose elites behoort, het oor 'n tydperk van 'n hele klompie jare gepoog om regerings te beïnvloed om vir hulle te stem dat hulle aanvaar word en beheer kan bekom oor elke land se gesondheidsorg. Nou ons weet op hierdie stadium het hierdie een wêreldorde organisasie so 'n bietjie 'n pak slaag gekry maandag toe hulle verkiesing moes hou, of die lande daarmee saamgaan al dan nie, en ons weet dat uiteindelik is dit nie onderteken nie, en dit is so 'n klein geveggie wat gewen is deur die gewone mense teenoor die een wêreldorde, want hierdie wêreldgesondheidsorganisasie sou die mag bekom het om enige epidemie, inperking, maskers, maak nie saak wat nie, inenting, paspoorte, al daardie goed af te dwing in al die lande wat daardie ooreenkoms onderteken. En dit sou 'n groot stap vorentoe gewees het om beheer oor die mense van die wêreld te kry. Gelukkig het dit nie geslaag nie. Maar moenie dink hulle gaan ophou nie. Nee, hulle gaan weer kom. Hulle sal aanhou probeer, hulle sal voortgaan met hulle program. En ons sien dan ook dat hoe meer teenkanting hulle tans in die wêreld kry, hoe harder werk hulle om sekere ander fasette van dit afgedwing te kry. Daarom moet ons ook verstaan waarom hier 'n volgehoue druk van leierskorpse is om die oorlog in Oekraïne, die Midde-Ooste en elders verder te laat uitbrei, sodat daar wel 'n groot vermindering in die getal inwoners van die aarde kan wees as gevolg van oorloë. Nou ja, die situasie in Oekraïne gaan elke dag nog verder en verder agteruit. Ons weet dan ook dat die situasie, die provokasie, die eskalasie gaan voort, en ons het dit ook nou gesien met 'n aanval op Russiese strategiese radarstelsels wat nie enige iets met die oorlog in Oekraïne te doen het nie, maar wat die lugruim bespied vir die interkontinentale ballistiese missiele wat in 'n kernoorlog situasie enige ballistiese missiel sal kan opspoor wat op pad is na die grondgebied van Rusland en dan outomaties kon reageer op die inkomende ballistiese missiel.
So dis 'n kernfasiliteit wat 'n rooi lyn wat weer eens oorgesteek is met hierdie aanval met Amerikaanse langafstand wapens, want hierdie installasie sit diep binne in Rusland en ja, ons kan verwag dat dit net nog 'n rooi lyn is wat oorgesteek is en dit maak natuurlik die Russe woedend. Aan die ander kant moet ons die vraag vra, word dit dalk beplan om 'n sogenaamde first strike vir Amerika of die Weste moontlik te maak, met ander woorde dat hulle wel 'n aanval sou kon doen en die Russiese radarstelsel stel dit nie op nie. Ons sien dat Rusland dan ook 2 verdere dorpe ingeneem het aan Kharkov-streek en alles loop nou teen 'n versnelde tempo en ons kan sien dat die desperaatheid in Oekraïne al hoe groter en hoër word. Dit alles daar in daardie gedeelte terwyl ons hier op plaaslike vlak nie mooi weet wat ons kan verwag na afloop van die verkiesing nie. Ons het geen idee nie wie gaan wen nie, wie gaan die meeste stemme kry nie. Ek dink in almal se verwagtinge is dit maar dat die ANC weer eens, al is dit ook in samewerking met 'n koalisie in bewind gaan kom, wat net ons land verder en vinniger in chaos gaan dompel. Maar daar is natuurlik partye wat glo dat hulle gaan beter doen, dat hulle uiteindelik met 'n eie tipe koalisieregering dan wel die meerderheid van stemme in Suid-Afrika gaan kry. Hoe dit ook al sy, dit bly vir my duidelik dat in die wêreld is die situasie aan die versleg. Die konflikpotensiaal verhoog daagliks. As 'n mens luister na die uitsprake, weer eens gemaak deur die Franse, gemaak deur die Amerikaners en die Russiese dreigemente om hard terug te slaan. Daarteenoor die gesprekvoerings binne in Suid-Afrika waar gesê word dat indien die ANC nog 4 jaar sou reageer, of 5 jaar sou reageer, dat die einde van Suid-Afrika sal beteken, en daar word oor en weer beskuldigings gegooi. Dit is so asof Suid-Afrika so 'n mikrokosmos is van die wêreld. Dit wat daar buite aan die gang is, wat gesê word hier nou net op grondvlak gesê. En die gevolge van hierdie verkiesing gaan bepaal of ons tyd oor het. Dit gaan bepaal hoe vinnig Suid-Afrika 'n moontlike totale geweld en anargie kan losbars. En ons weet dat daar is verskeie insidente van plundering wat plaasgevind het gister en eergister, en ons weet nie wat vandag gaan oplewer nie. Ons glo dit sal relatief goed afgehandel word hier met die verkiesingssituasie in Suid-Afrika. En vir my is dit belangrik om dop te hou wat hier gebeur, maar ook wat gebeur internasionaal, want die twee hou verband en die gevolge van dit wat in die wêreld gebeur en die gevolge wat op grondvlak in Suid-Afrika met die verkiesing gaan gebeur, gaan bepaal hoe lyk ons paadjie vorentoe. Nou vandag net so kort geselsie en dan ja, doen jou ding, dit wat jy moet doen. Andersins geniet die dag, geniet jou kondensmelk koffie vanoggend. Appington begin nou baie koud raak en ons gesels dan môreoggend weer. Lekker dag.